Hallo, welkom terug by Weiveld. Ek is Fontinus van Farmspace en ons gesels met Christiaan. En hulle spuit goed uit die lug uit. Kom ons hoor wat doen hy en wat doen hy hierso. Hoi. Christiaan, hoe gaan dit? Goed self. Nee, lekker. Sê gou vir my, lug, julle doen maar by lugbespuiting hierso in die area? Yes, ja, lugbespuiting Parys, Koppies, Viljoenskroon, Vredefort, al die areas omliggende areas. Hoe wyd werk julle? Maar net hierdie 100 km area? Man, ek is in die Parys omgewing. Ja? Dan het ons die drie ander vleeniers ook werk in Jan Kempdorp, Swaziereneke, Welkom en in Mpumalanga. Ja, so lekker wyd, Noordkaap, Mpumalanga. Ja. Jan Kempdorp is nou so op die grens. Yes, ja, korrek, ja. Ja. Oké, okay, goed, so julle is eintlik maar besig gespan. Yes, ja nee, die hektare loop maar veral as die insekte daai goeders kom aan en nou ons redelik besig en ons groot op die winterbespuiting ook wat nou hier in Mei gaan kom wat die ouens gaan onkruid maak, wil doodmaak voor hulle stroop, ja. Voor hulle stroop, ja. Oké, okay, goed, so sê vir my julle werk in die area, maar dit is nou julle is hier sommer net om terug te gee. Dit gaan julle gaan maar net 'n bietjie terug vir die gemeenskap yes. En beteken bietjie ietsie meer as net vat. Absoluut, nee, absoluut, ja. Goed, julle bly vanaand vir die kuier. Is dit julle eerste keer hierso? Nee, Proman is al 'n paar keer hierso. Is my eerste keer wat ek nou hierso is by hierdie event, maar ja nee, Proman is al 'n paar jaar wat hulle by hierdie geleentheid is, ja. Okay, so jy ken dit maar hulle is al ou mense in die bedryf en nou mense ken julle. Absoluut, yes, ja. Hoorie, maar baie dankie vir julle deelname. Ons waardeer dit. Baie dankie vir jou. Ek dink is lekker as jy mense teruggee. Is reg, dankie. Nou sê net soos Farmspace like die manne dit ook om terug te gee aan die gemeenskap en aan die boere. Kyk uit, hier kom nog so 3 of 4 video's wat kom. En hopelik reën ons nie heeltemal uit nie. Tot 'n volgende keer.